Ek werk daagliks met soveel hartseer en afvalligheid hier buite. Nou die dag kom 'n vrou op my pad. Nou ja, mens moet dinge van 'n kant af kyk hoe hierdie vrou nou op my pad gekom het. Sy het op sosiale netwerke 'n absolute oproer veroorsaak omdat haar kind blykbaar wil selfmoord pleeg, is 'n tienerkind. En sy het nou almal op hol gejaag en jy weet, ek sê altyd, jy weet, jy partykeer kom Satan soos 'n dief van die nag, soos 'n engel van die lig, soos 'n brullee op soek na iemand om te verslind en te verskeer. En jy kry altyd daai mense wat die hele wêreld wil op hol jaag. En ek noem hulle smartvrate of Janie Jammerbaan. Verstaan jy, daai mense wat die hele wêreld moet hulle jammer kry. Maar eventually kom die vrou, het nou op sosiale netwerke, het sy nou gevra vir hulp en wie kan sy praat en wie kan sy, en 'n ander persoon wat my ken het my nommer vir die vrou gegee en gesê sy moet kontak maak met my. En toe die vrou eventually nou met my kontak maak, toe stuur sy vir my 'n e-pos met haar telefoonnommer en ek stuur vir haar boodskap terug en ek sê vir haar, ek moet met jou kan gesels, wanneer is dit geskiklik, werk jy, wanneer gaan dit jou pas? En sy sê nee, sy kan nie nou met my praat, sy sal terugkom na my toe. Nou haar dogter is 'n tienerdogter wat wil selfmoord pleeg en die meisiekind het nou al grondpad geloop vandat sy gebore is. Dit klink of die dogter in elk geval 'n buite-egtelike kind is, so daar's 'n vloek oor die kind vir buite-egtelike kind, maar die kind is nou al van verkrachtings deur tot dwelms tot slegte boyfriends en sy het op die einde van die dag nog swanger ook geword. Maar in die e-pos waar daar niks gesê of dit 'n seentjie of 'n dogtertjie is nie, of hulle die kind geaborteer het op die einde van die dag, wat outomaties moord in die bloedlyne ook toestaan en toelaat. Nou outomaties, vandat ek met die vrou gepraat het, probeer kontak maak, 3 weke, 4 weke later kom die vrou eer weer op my pad en toe wil sy weer gehelp word. Nou wat outomaties gebeur het, die dogter het heel moontlik uit daai gat uit gekom en toe het hulle nou besluit, hulle gaan nou nie meer bekommerd wees oor die kind nie, nou gaat hulle aan en toe sy nou weer 3 weke, 4 weke later toe met my kontak maak en op my pad kom, toe is die kind natuurlik weer eens in daai gat. Nou my liewe broer en suster, ek het ook kinders, ek het 2 seuns en ek wil vandag vir jou sê, as jou kind wil selfmoord pleeg, gaan jy nie 3, 4 weke wag voor jy hulp soek jy, ek gaan uit my pad uit gaan om die beste hulp te kry wat daar is, en dit is natuurlik Jesus Christus, maar baie mense hardloop hospitale toe, baie mense hardloop na predikante en domies toe, maar jy sal uit jou pad uitgaan om jou kind te probeer help en bystaan. Nou die kind, weet die Here het baie dinge aan my geopenbaar oor hierdie kind, dat op die einde van die dag, die probleem lê nie net by die kind nie, dit lê by die ouers ook, want die pa is natuurlik nowhere to be seen en 'n absolute verwerping waar daai kind weggegooi word, geen liefde van die pa ontvang nie, en die ma's natuurlik, jy weet, daar sekere dinge wat ek nie kan verstaan nie, is dat baie kinders, as vrouens, as hulle uit die skole uitkom, dan raak hulle opstandig en rebellie, en hulle raak rebels, en jy as ouers kan hulle absoluut niks leer nie, en môre dan raak hulle swanger, of hulle val vas, wat dit aanbetref, en dan raak het natuurlik die ouerse probleme. Nou, die laaste, na 3 weke, 4 weke, kom die vrou op my pad, en sy sê, sy kan nou ongelukkig nie met my praat, ek moet nou maar met die ouma praat, met haar ma praat, want sy ken die hele geskiedenis, en die ma, die ouma, pas nou die kind op, want die kind wil nou weer selfmoord pleeg, is 'n tienerkind, en ek geraak stil by die Here, en weet jy wat, ek kom terug na die vrou mens toe, en ek sê, vir jy weet wat, die manier hoe jy optree, die manier hoe jy praat, die manier hoe jy jou probleme opskuif na jou ouers toe, vertel vir my baie wat in jou hart aangaan. En ek werk daagliks met sulke tipe mense. Op die einde van die dag, die probleem is jy, die probleem is nie jou kind nie, jy moet na die partytjie toe kom, want die probleme lê by jou. Wat die Here aan my openbaar, is dat daar bloedlyn vloek, nie net deur die pa kom nie, maar ook deur julle. Maar die manier hoe jy hierdie kind behandel, ek bedoel, die kind wil nou al 3 weke terug selfmoord gepleeg, en jy kom 3, 4 weke later by my aan. Dit vertel my net wat in jou hart aangaan, dit vertel vir my wie en wat jy is. En op elke dag, jy het nou al die hele netwerke, sosiale netwerke kom omkrap, en mense op hol gejaag, en weet wat, as een mens uit hulp gee en jou hand uitsteek, dan raak jy net weg. Nou weet jy wat, weet jy wat het woord
Wanneer sal jy wakker word, die dag wanneer jou kind onder die klippe lê, wanneer jou kind onder die grond lê, dis wanneer baie van julle eer wakker word. Julle vat dit nie ernstig op nie. Die Here druk 'n skrif op my wat ek natuurlik met jou kan deel en dit is Matteus 18 vers 1 tot 10. Daar sal jy sien dat as jy 'n kind afvallig maak van God, dat jy gaan rekenskap gee voor die Here. Dis beter om 'n meelsteen om jou nek te hang en die see te gaan spring as om 'n kind afvallig te maak van God en jy wat die ma is en die pa wat nou weer toe besien is, gaan verantwoordelikheid vat vir die kinders. Dit is baie maklik om kinders te maak en die probleme net op te skuif na ma, na jou ma, na die ouers toe en dit vertel my jou hart, jy kan nie met my praat, jy kan nie tyd afmaak, 3-4 weke later kom jy op my pad en dan kan jy nie met my praat nie, ek moet met die ouma praat, want die ouma ken die geskiedenis en weet jy wat, op die einde van die dag is daai kind uitgelewer en daai kind betaal die prys van jou swak keuses en besluite. Dis wat, op die einde van die dag, jy het keuses en besluite gemaak sonder die Here en op die einde van die dag betaal jou kind die prys daarvoor. En dit is ongelukkig, my liewe broer en suster, waarmee ek daagliks werk. Mense wat wil kom kat en muis met jou speel, wat nie die erns van die saak verstaan nie, maar die dag wanneer die kind onder die klippe lê, dan wil hulle moan en groan en hulle wil wonder, hoekom laat die Here toe gaan? Hoe kan die Here dit toestaan? Dan is die Here nou natuurlik die vark in die verhaal, maar toe jy die besluite gemaak het, was dit sonder die Here gedoen. Jy weet, ek hoor nou die dag 'n ander verhaal wat ek met julle wil deel, want die Here druk dit op my hart om met julle te deel. Is nou die dag hoor ek van 'n persoon wat deel is van 'n gemeente, baie groot kerk in ek wil maar sê in Pretoria, ek gaan nou nie regtig veel uitbrei wat 'n kerk dit is en waar nie, maar die persoon is deel van die gemeente en die persoon het tekens gewys van depressie en van negativiteit en dat hy homself wil vermoor, nie meer verder kan aangaan nie. Deur hierdie moeilike tyd van COVID het hy finansieel, sy gesin, sy familie deur 'n moeilike tyd gegaan. Die tekens was daar, daar was baie gepraat, selfs die vrou van hierdie man het gesê, maar die tekens was daar, sy het nooit gedink hy sal dit doen nie, maar hy het dit gepraat, hy was negatief, hy was depress. Die lewe het vir hom net eenvoudig te veel geword en weet julle nou die dag, verstaan jy al, was die tekens, daar loop die persoon, van waar af hy ook al gaan, en die persoon het hom op die einde van die dag, by die kerk, gaan doodskiet, en jy weet wat, dit is sulke tipe dinge, dit is skokkelik, en niemand praat daar oor nie, dit is goed wat die mense oor praat, ek dink, ek byt my pols af, ek dink ek maak my hele bediening toe, as so iets by my huis moet gebeur, maar dit wat gebeur, nou die persoon homself geskiet daar in die kerk, of by die kerk, in die gronde van die kerk, en dan gaan ons nou maar net aan, en dit is wat die Here vir my wys, jy weet as jy geestelik deur God se oë kyk, is daai siel vir God baie baie kosbaar en belangrik, en iemand wat homself wil vermoor, wie is binne sy siel en gees, Jesus is nie daar nie, Jesus sal homself ons nie vermoor nie, iemand wat homself eers lief het nie, iemand wat homself wil dood, maar wie is hier binne, Satan, verstaan jy, so die tekens was daar, die rooi ligte was daar, en ongelukkig daai geestelike leiers, daai kerke dit nie raak gesien, omdat hulle alles vleeslik kyk, en nie geestelik nie, en dit is waar bevryding inkom, op die einde van die dag skiet hierdie ou homself dood, en op die einde van die dag is dit 'n siel, wat op die einde van die dag in die hand van die Here oorgee, wat met hom gaan gebeur, is natuurlik in die Here se hande, maar ons kerke, ons geestelike leiers sien hierdie dinge nie raak, die tekens is daar, maar die mense wil nie luister, hulle verstaan het nie, hulle verstaan nie hoe werk die geestelike aspek nie, en vir alles is daar, vir elke aksie en vlees is daar 'n reaksie op jou siel en gees, daai depressie, daai negativiteit, daai gevoel in jou gees en jou hart, daai gedagtes om jouself dood te maak, my liewe broer en suster, dit kom nie van Jesus Christus af, Efesiërs 6:12, jou vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag en heerser, Satan kan jou geestelik aanval, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval, en jy, as 'n geestelike leier, wat in die naam van die Here wil praat, en optree gesag autoriteit van, jy moet bemagtig wees, om hierdie type dinge te kan sien, want as daai persoon die regte hulp gekry het, op die regte tyd, op die regte plek, was hy vandag, heel moontlik op 'n baie beter plek, as waar hy tans is, dan wil ek vir julle sê, ek noem nie die kerk se name nie, op die einde van die dag, hulle gaan voor God rekenskap gee, die rede hoekom ek het noem, hoekom ek daar oor praat, is omdat dit 'n siel van my vader is, my God het daai persoon geskape, en dit is vir die Here belang, dat ek het openbaar, sodat julle dit kan hoor, want vir God, dit is, party mense vergeet daarvan in 'n dag en 'n week, ons vergeet nie daarvan, elke siel is vir God belangrik, alles, dis waar oor alles gaan nie, buite is oor die siele van die mens, ek het in die laaste paar weke, gewerk met 'n gesin,
wat ek het nou al baie mense in my lewe bedien. Maar hierdie gesin is seker een van die gesinne wat die meeste aangeval word deur die vyand hier buitekant wat ek in my lewe gesien het. My liewe broer en suster, as ek na hierdie gesin kyk, dan sien ek hoe word hulle aangeval met karongelukke, hoe word hulle in hulle gesondheid aangeval, dis absoluut skokkend, hoe word daai gesin een vir een aangeval in hulle gesondheid en hulle mediese kostes en die tyd wat spandeer word in hospitaal en dokter, dit is ongelooflik. Dan moet julle sien hoe was hulle aangeval in hulle finansies, hoe word hulle aangeval met hulle voertuie wat breek, groot kostes en dis absoluut skokkend en karongelukke en plaasaanvalle. My liewe broer en suster, net om vir julle so rolweg, net 'n uitsetting te gee van hierdie gesin, hierdie familie wat ek nou die laaste 2-3 weke, kyk ons kom 'n lang pad saam, En so 2 jaar se tyd terug het die mense weer eens op my pad, in my hele bediening stap ek hulle lang pad saam met hulle, maar ek het op 'n stadium met hulle my gevra om die vrou in die 2 kinders uit die 3 uit te doop, en toe ek by hulle kom sit daai dag, toe sê ek vir die vrou, die Here wys vir my dat jy weet, daar's 'n absolute groot bloedlyn vloek wat by jou man manifesteer. Onthou julle is 2 identiteite in vlees, man, gees is julle 1. Die Here wys vir my dat hy vir jou gewys het in 'n visioen of 'n droom dat jy weet daar's 'n absolute groot bloedlyn vloek wat deur jou man se bloedlyne kom. En dit druk ook op my hart om vir julle te sê dat julle sal moet werk maak hier aan. Daar's 'n absolute die vrou is 'n absolute groot kind van die Here, baie lief vir die Here. Ons stap 'n lang pad saam, maar aan die man se kant is daar probleme, absolute groot bloedlyn vloek, en dit is daai bloedlyn vloek wat hierdie gesin en familie uitmekaar uitruk, en ek het nog nooit iets in my lewe ervaar nie, en weet jy, dit is 1.5-2 jaar terug, en eventually kom hulle nou weer op my pad, in die laaste 2 en 3 weke, en nog steeds is absoluut skokkend hoe daai kinders aangeval word, en hulle gesondheid, en hulle finansies, op hulle boerdery, dit is absoluut skokkend, en die rede hoekom ek het vandag vir julle sê, omdat julle moet besef en weet, vir alles is daar 'n doel en 'n rede, in hulle geval is daar hard en duidelik gewys, deur die man se bloedlyn is daar absolute groot bloedlyn vloek wat daar deurkom, en hulle moet werk maak daaraan, verstaan jy, dit moet 'n begeerte van die hart wees, tussen jou en God om verlossing vry te kom daarvan. Verstaan jy, ek kan jou nie verplig om 'n stokke slaan en jou met klippe gooi in 'n rigting nie. Dit moet 'n begeerte van die hart wees om te sê, weet jy wat, ek wil in suiwerheid en heiligheid voor God staan. Ek wil nie 'n bloedlyn vloeke, geestelike regte wat hierdie bloedlyne kom oor my lewe nie. Ek wil nie klippe en gewigte op my skouer dra van wat in die verlede is gebeur. Ja, elke persoon is verantwoordelik vir sy eie sonde, maar dit gaan oor die gees, dit gaan oor die geestelike aspekte wat 'n absolute groot rol speel, en ek sien dit ook in hierdie mense se lewens, en op die einde van die dag, elke knie sal buig, elke tong sal bely, en elke persoon moet verantwoordelikheid vat, maar ek wil julle net, ek sê dit vir julle, so dat julle kan besef en weet, wat 'n impak 'n bloedlyn vloek, op 'n gesin, op 'n familie het, soos ek dit ook nou met die dogter wat vir selfmoord pleeg, daai gesin wat op my pad kom, wat die Here vir my gewys het, daar's 'n absoluut groot bloedlyn vloek, wat deur die pa se kant kom, maar ook met die ma, daai kind is 'n buiteegtelike kind, en die kind is verkrag, en die kind is misbruik, en dwelms, en drank, en slegte verhoudings met agressiewe vriende wat sy ontmoet het, boyfriends wat agressief is, en mishandel, en abuse met woorde, en met hande. My liewe broer en suster, ou moet partykeer die rooi ligte kan sien, dit help jy gaan wakker word as die kind onder die klippe lê nie, verstaan jy, en dit is wat ek ook vir hierdie vrou en haar gesin sê, wat deur hierdie absolute groot aanslag van bloedlyn vloeke kom, en ek deel dit met julle omdat die Here juist vir my op my hart gedruk het om dit met julle te deel, dat julle kan sien waarmee ons werk. Ek kry nou die dag 'n jong meisiekind, nog 'n jong getroude meisiekind, en sy kom op my pad, sy sê vir my, oom, Ek is so de mekaar hier buite, ek sê vir haar, wat is die probleem? Sy sê vir my, weet jy wat, as ons kyk na varkvleis, die eet van varkvleis in die Bybel, sy het daar na leerstellings geluister van geestelike leiers, wat praat van, jy mag nie varkvleis eet nie, en verstaan jy wat hulle nou een leerstelling daaroor gee, dan het sy nou al na leerstellings geluister van, geestelike leier wat sê, maar jy mag dit eet, want God het alle, Jesus Christus het alle kos rein verklaar,
in die woord, in Markus, ek dink is in Markus 7 daar rond, maar op een of die dag, nou sit sy sak en as, want sy het na twee verskillende weergawes geluister van een onderwerp, wat natuurlijk varkvleis is, en sy is heeltemal die mekaar, want al twee leerstellings is so na by mekaar, al twee van haar klink reg, klink goed. En ek sê vir haar, ek het, jy weet die Here druk het op my hart om vir haar te sê, maar weet jy wat, dit is hoekom die woord, die Bybel ook sê, dat my skape sal die herder se stem kan hoor. Vertel jy, dit staan in die Bybel om die boek vol te maak nie. Vertel jy, jy moet met die Here, met God, 'n verhouding kan hê, 'n gemeenskaplike verhouding. Ons dien 'n lewendige, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God. Ons dien nie 'n klip nie. En dit wat belangrik is, dit wat baie Christen, my liewe broer, suster, ek is amper 9 jaar in bediening. Dit waar die grootste foute in ons Christenisse lewens lê. Ek kom by baie mense wat by my kom, as hulle lief vir die Here, hulle ken hulle Bybels, hulle bid vir die Here, en sê vir hulle, maak in jou gees, maak jou oor toe, bid in gees, vra vir God in gees 'n vraag, in gees moet jy 'n antwoord van die Here af kan ontvang. Baie mense sê is 'n gedagte, baie mense sê is 'n stem binne hulle gees en hulle hart, en baie mense kan dit nie doen, en sê hulle vir my Koert, maar ons het nie daai verhouding met God nie, en dis waar die probleem lê. Dit waar groot, massiewe probleem in ons kerke lê. Ons mense loop blindelings heel moontlik noord en eintlik wil God ons oor sê. En dit is so 'n jong meisiekind wat lief is vir die Here, haar lewe lê oop. Dan sit sy op sak en as, sy weet nie wat te kan toe nie, sy weet nie wat is reg en verkeerd en ek sê vir haar, dit waar die probleem lê en jy moet op die einde van die dag vir die Here kan gaan bid en sê, Here, hierdie dominee of hierdie pastoor of hierdie profeet sê dit en dit en dit, hierdie ene sê dit en dit, Here, wat is die waar, wat is die pad wat ek moet volg, dan moet jy in gees in jou hart met die Here verhouding hê. Dit is belangrik, God sal vir jou wys, ek bedoel, die Bybel is die lamp vir jou voet en die lig vir jou pad, maar God sê ook, my skape sal die herder se stem kan hoor, en as jy met die Here tyd spandeer, in jou gees in jou hart met God praat, sal hy natuurlik die waarheid openbaar en jy sal weer die pad wat jy moet stap, en dit is waar baie van ons, natuurlik, baie van ons Christene, baie van ons mense, ons mensdom hier buite, 'n absolute tekort het in hulle gees, in hulle hart, hulle is geestelik arm, jy weet om Derek Prins, hy het nou al klaar die tydelike met die ewigheid verruil, maar daai oom, het altyd gesê, dat deliverance is for the desperate, verstaan jy, as jy desperate, as jy moet onthou, nader jy kom aan Jesus Christus, hoe meer sal jy aangeval word, en dis absoluut waarheid, deliverance is for the desperate, moet nie jou tyd mors, met mense wat nie wil verander nie, mense wat nie wil luister nie, my liewe broer en sister, dis absoluut die waarheid,